Die Blitzbokke het gister in alle erns met voorbereiding vir van dese maand se Wêreldbeker 7 toernooi in Moskou begin. Super rugby spelers soos die Haie se Ryan Kinkowski en Sibusiso Sithole, die Cheetah se Reino Benjamin en die Bulls se Sampie Maastricht en Sean Arendorf het ook by die groep in Stellenbosch aangesluit. Hulle sal ook in aanmerking kom om Paul Troe se groep van 12 spelers wat die Skousveld sal bywoon te haal. Die spelers moet echter volgende week in Rome se 7's toernooi bewys dat hulle suksesvol vanaf 15 man rugby na 7's kan oorskakel. Hoe vorder julle voorbereiding? Ja, ek dink die spelers is 'n goeie spasie. Ek jy weet kan sien as baie excitement in die groep, baie opwinding. Natuurlijk een paar van die spelers wat van die 15 man quota afkom, en dink ek gaan maar 'n bietjie van 'n uitdaging wees om te sien hoe vinnig hulle gaan aanpas, jy weet by die vereistes van 7's. Maar ja, ek dink is 'n interessante paar weke wat voor ons voorlê. Dis maar ons eerste week wat ons saam is as 'n groep, en volgende week vertrek ons natuurlik na Italië, waar ons in die Roma series gaan speel. So dink is 'n goeie geleentheid vir al die spelers van 15 man die 15 man quota afkom om net 'n bietjie hulle voete te vind en te kan sien hoe hulle aanpas met die intensiteit van 7's. En natuurlik 'n paar van die spelers wat nog 'n bietjie op die kikkerlys is, spelers soos Sissel Effie by Groepie Osmar besig om hulle te bestuur. Steven Hunt en Stefan Dippenda is ook in dieselfde bootjie. En natuurlik 'n paar van die spelers ook Natans en Frankie die doen vir die S20. So is maar 'n bietjie van 'n uitdaging. Ek dink ons finale groep sal eintlik maar eers kan saam oefen as 'n span die week as ons in Moskou land.